Goeiedag, is oordenking tyd. Ons is nog steeds bezig met woorden wat Jesus gesê het, gesprekke wat hy gehad het en hoe ek en jy dit kan verpersoonlik en deel van ons leven maak. Nou, die stuk wat ons vandaag gaan lees in Johannes 19 is Jesus alreeds gevangen en Pilatus is bezig om met hom een gesprek te voer en om te ondervra. En miskien voel jy vandag soos 'n gevangene. Miskien is daar vraag wat vir jou gevra word en jy weet nie wat er kan doen nie. Kom ons lees hierdie saam, Johannes 19 vers 11. Jesus sê toe, jy sou niks aan my kon doen as God het nie so wou gehad het nie. Daarom het die een wat gesorg het dat ek nou hier geboei staan, 'n baie groter flater in die oog van God gemaak as wat jy het. Pilatus kom en hy sê vir Jesus, hy het al die krag en die mag om Jesus se toekoms te bepaal. En Jesus sê vir hom, nee, jy maak 'n fout. God het hierdie beplan, God het bedoel dat ek hier moet wees en God het my gestuur en God het al die krag en die mag. Pilatus, jy het nie die mag en die krag wat jy gedink het jy het nie. En baie keer dink ons, mense bepaal my en jou toekoms. En by die werk kan het so wees of hulle bevorder jou of nie bevorder jou nie, of stel jou aan of stel jou nie aan nie, maar God bepaal ons toekoms. En die mens kan beplan soos ons wil, maar God het al ons paaie uitgelê. En vandag is die vraag, jy weet, leef jy volgens Godse wil of leef jy volgens jou eie wil? Is jy bezig om self met jou eie mag en krag of jou posisie wat jy betree, of jy is die hoof van die huis, of jy is die oudste kind, probeer jy self met daai mag jou lewe bepaal? Of sê, Here, laat U wil geskied. Wys U my waarheen moet ek gaan en al maak het soms nie sin nie, vertrou ek dat U planne beter en groter en U weet hoor as myne is. Kom ons bid vandag saam en in hierdie tyd nou wat ons saam bid, wil jy nie net jou hart oopmaak en sê, Here, deursoek my hart en wys my die kere wat ek in my eie krag en mag probeer om my lewe te lei. Kom ons bid. Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend het so rukkie kan stilstaan en eindelijk kan vrykom. Waar ons baie keer soos gevangenisse voel in ons gedagtes, oor wat mense aan ons doen, oor wat ons in ons gedagtes dink hulle aan ons doen, en wat werklik gebeur. Maar U kom vandag en U sê, raak vry, want ek is in beheer van jou lewe. Ek het al die mag en ek het al die krag, en al maak jou omstandighede nie nou sin nie, het wat ek beplan het vir jou, gaan jou verstom, gaan jou verbaas, en gaan die wêreld stom laat. So, vertrou my. Hier en daar waar ons in dele van ons lewens, miskien is dit net met finansies, miskien is dit hoe ons ons gesondheid hanteer, of my vriende, miskien is daar dele wat ons eie wil probeer, maar nie U wil nie, en ek wil bid dat U vandag ons dit uitwys en ons help, dat ons kan oorgee aan U, en sê, Here, laat U wil geskied. Dankie vir hierdie gesprek wat Jesus met Pilatus gehad het, en dankie dat hierdie gesprek vandag vir ons herhaal word. Ons prys en ons eer en ons dankie, in Jesus se naam. Amen. Sterkte vir jou dag, ons kuier môre verder en ek hoop jy beleef 'n geseënde tyd. Totsiens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.